beste student en belanghebbendes. Dit is met groot teleurstelling dat AfriForum Jeug, maties, kennis neem van die gebeure wat die afgelope 2 weke op die Stellenbosch Universiteit campus plaasgevind het. Een incident van eiendomsbeskadiging en beweerde rasisme en een incident van verkrachting het aan die lig gekom. 'N massaprotesoptog het gevolg, gelei en georganiseer deur studenteleiers, om tentoon te stel dat die gedrag ten sterkste deur die studentepopulasie afgekeur word. Disiplinêre prosesse is aan die gang gesit om die skuldiges aan die pen te laat ry. AfriForum jeugmaties, beywer ons om 'n veilige en voorspoedige studenteomgewing op kampusse te skep. Dit volg dan dat ons ten sterkste enige gedrag afkeur wat die veiligheid en menswaardigheid van studente op kampusse in gedrang stel. AfriForum Jeug neem standpunt in teen alle forme van geslagsgebaseerde geweld, rasisme en eiendomsbeskadiging. Nie net sommiges nie. Dit is dan skokkend dat dieselfde universiteitsbestuur en studenteleiers wat hulle nou so hewig teen rasisme uitspreek, 'n beweerde rasistiese incident wat tydens hierdie jaar se verwelkomingsperiode in een van die koshuise plaasgevind het, net geïgnoreer het. Tydens hierdie beweerde incident het 'n eerstejaarsstudent rasistiese uitlatings tydens 'n koshuisvergadering gemaak, deur onder meer die stelling "I hate all white people" te maak. Hierdie incident is intern deur koshuisleierskap hanteer en geen dissiplinêre prosesse is teen hierdie student ingestel nie. Van universiteitsbestuur en studenteleiers om ons te ondersteun om te verseker dat dissiplinêre prosesse gelyk en regverdig geïmplementeer word. Ons doen 'n beroep op die studentegemeenskap om mekaar te respekteer, verantwoordbaar te hou en nie in onverantwoordelike gedrag skuldig te maak nie. Ook op studenteleiers en studenteorganisasies om hande te vat en alle forme van geslagsgebaseerde geweld en rasisme uit te wis en nie selektief op te tree wanneer ongeregtighede plaasvind nie. AfriForum veiligheid is in die Stellenbosch area ontbied en sal wetstoepassers bystaan om te verseker dat onderrig by op hierdie kampus nie verder ontwrig sal word nie.